Volgende op Arendsvlei. Ek is bly dat iemand gekry wat jou gelukkig kan maak. Ek het begin lees oor die Islam faith. Maybe wil ek convert. En sê gou wat ek gesê het. Dankzij jou is my liewe influencers en my kind kan my nie eens in die oë kyk. Ek ken verlangens en as hy eers sy kop op iets sit, dan... Hy is Jesus wat my worry. Hy rush in die hele ding. Laat ek dit vir eers by jou kleer maak. Sy en Ayesha is nie 'n kappel nie. As jy jou empire kan bou deur influence, as jy iemand se mind kan change, control jy die narrative. Ek wil jou wys dat ek myself kan control. Jy moet nie jouself in 'n soveel pressure sit nie. Ons is mens en ons gaan foute maak. Hierdie lyk sy victim speel, maar ek sien deur hierdie se nonsens. Adam, ek is human, ek het mistakes. Dit was nie 'n mistakeie. Adam is smart en kan gesy pot. En wat wil jy hê moet Adam ingeshape word? Dit is 'n gemors, maar jy moet vir Ruby die waarheid vertel. Wat sê die klok? Hoe glorie dit is ons baie veer in die verlede gewees het. Sy het nog nie die getikke nie. Sy sal voor my sein. Jou signature is my security. Teken my nie. As jy weet wat goed is vir jou. Sy gaan 'n goeie soldaat maak. As sy op die pad gaan wat Desmond nou voor hom sit, dan lyk sy toekoms maar donker.